Goedemorgen, vandaag is die 1 juni van die jaar 2020. Het is dag 67 en dit is weer my voorreg om bietjie saam met jou te kuier. Ek is absoluut oorweldig door die respons wat ons gister gehad het van mense wat net oorals gekom het en ingeluister het. Ek is uit my hart uit dankbaar. Hoor my, ek het in my wildste drome nie gedink dat ek sal eendag vir een camera kyk, en hy was eers een bietjie skeef, en ons sal daarby uitkom, ons doen het maar soos het kan doen, maar ons leer elke dag, en gister was vir my een groot blessing. Ek kan nie vir julle vertel hoe wonderlik was het nie, ek het so vir een camera gekyk, en jy weet nie eens wie gaan na jou luister of kyk nie, en dit was lewendig. So vir my was het die eerste groot deurbraak in my lewe, een groot opgewondenheid in my hart, en baie dankie. Dankie dat jy het aangestuur het, dankie dat jy hierdie hele die journey saam met my beleef, jy klim op hierdie skip, en ons gaan deur hierdie golwe, en ek weet, dat ek weet, ons gaan aan die kant uitkom, en jy gaan sterker uitkom, want die Here sal nie hierdie goed in ons leven toelaat, as hy nie een plan daarmee het nie, en dankie dat ek jou kan help, en inspraak in jou leven kan gee, en sommer net met jou bietjie tyd spandeer. Ek gaan hom maar aan, jy weet, dit is nou die 1 juni, en dit is die 67ste dag, en ons is hier, daar is partij mense wat vandag een af saam met ons is, en partij mense wat van gister af saam met ons is, so bly ingeskakel, ek beloof jou, ek wil net jou help, dat jy in die einde van die dag, my hart is net, dat jy by Jesus moet uitkom, en dat jy verhouding met hom sal hê, en dat jy sal sien, aan die einde van hierdie pad, daar is een licht daarvoor, jy gaan sien, jy gaan daarby uitkom, moet nie dat die goed wat om jou is, jou beroof van dit wat God vir jou beplan het nie, jy gaan sterk word, keep on, hang on, jy sal sien, jou beste lê voor. Goed, ek wil vandag 'n bietjie met jou deel, iets wat vanoggend het nou in die stort spring, dan kom 'n partykeer seker gedagtes in jou kop, en vanoggend kom het maar net so op my hart, dat niks kan jou skei van die Here se liefde nie. Geen hoogte, geen niks nie, geen diepte, jou verlede, jou omstandighede, al jou foute, al jou sondes, niks wat jy gedoen het, en wat jy doen, en wat jy nog gaan doen, gaan die Here se opinie oor jou lewe verander nie. Is dit nie mooi nie? Ek bedoel, menslik gesproke, as iemand iets teen my doen, of iets teen my gedoen het, dan sal ek altyd in my kop dit onthou. Ja, hy kan vergifnis vra, en ja, dit is verby, maar hier in ons koppe, daar steek iets vas. En weet julle wat, by die Here se kop kan niks vassteek nie. Ek gaan 'n paar voorbeelde vir jou noem, en net vir jou te wys, wat is sy karakter, hoe dink hy, hoe beleef hy ons? Jy weet, ons sondaars, ons vieslike mense met hierdie vieslike gedagtes, met hierdie verlede, ons allemaal het 'n verlede. Hoe dink die Here aan ons? En dan wil ek miskien net teruggaan, jy weet, na iemand soos David toe. Dan dink jy, David, ja, hierdie wonderlike man na Gods hart. David, hierdie man, jong, as jy nodig praat van David in Israel, die vlag is die ster van David, as jy mooi gaan sit en dink daaroor. David. Hy, was hy toch nie jou reerder nie? Was hy toch nie was hy nie een moordenaar nie? Ja, die man na Gods hart. Maar dis hoe God is. Jy sien, God, ja, sonde is feite, maar God haat sonde, haat nie mense nie. Nou, dit moet dan nie vandag vir jou die genade boodskap wees, nie, ek kan hom aankas soos ek wil, die Here gaan my in elk geval lief hê nie, nee, ek sê weer, God haat sonde, hy sê, jou sonde is bring hem hier tussen jou en my. So, daarom is het belangrijk dat ons moet verstaan, dat Godse liefde vir jou is nie onderhandelbaar nie. Ek wil vandag dit vir jou sê, jy het al seker gedink, ag nee, wat, jy, weet jy wat, ek het al so baie gedoen, ek het al so baie gesê, ek wil net vandag vir jou sê, dat man, jou beste poging om die slegste te voel, kom nie naby dat God sy opinie oor jou gaan verander nie. God kan nie, want sy woord sê so, hy kan nie môre besluit, nee Dawie vir jou, ek is nou klaar met jou nie. Jy sien, dan moes hy dit moes gedoen het in die kruis, of daar waar die ou wat laatst omgaan het. Hy weet, op sy slegste punt in sy leven, waar hy emotioneel, fysisk, alles op sy slegste gevoel het, kom hierdie ou en hy vraag vir hom genade, Here, dink dit om my, en die Here sê, vandag is hy saam met my, dit is Godse hart. Jy sien, sonde het nie die vermoë om te maak dat God jou minder lief kan hê. Godse liefde vir jou is klaarbesluit, dit is klaarbesluit, hy het klaarbesluit, hy het sy seun gestuur, hy gaan nie nou sê, nee, wacht een bietjie wacht, my seun het nou nie vir jou gesterf nie, daai sonde van jou is een bietjie groter vir dit waarvoor Jesus gesterf het nie. Is dit nie wonderlik nie? Ja, ek wens ek kon sulke liefde gehad het, ek wens ek kon sulke genade gehad het. Sien, God se hart is baie groter as 'n mens se. Mens kan onthou, mens kan, ja nee, maar ek weet, ek onthou daai tyd, ek sê jou vergewe, maar God werk nie so nie.
Eendag het iemand gesê, as jy mooi gaan sit en kyk na die kruis, dan sien jy die kruis. Jy weet, die arms van Jesus was oop, is het nie? Nou, iemand het gesê, weet jy hoekom? Want dit is soos die ooste en die weste uit mekaar. Ek is so blij, hy is nie so gehang nie, hy is so gehang. Want dit beteken, hy sê, soos die ooste en die weste uit mekaar het, so dink ek nooit weer in jou sondes nie. Hoekom ooste en weste? Het jy al gewonnen? Want jy sien, die ooste en die weste kan nie gemeet word nie. Het jy geweet die syde en die noorde kan gemeet word? Het jy geweet daar is 'n suidpool en daar is 'n plek wat gemeet is? Ok, hy het 'n punt en die suidpool het 'n punt. Die weste en die ooste het nie 'n punt nie. So groot is God se genade oor jou. Ek wil net vandag vir jou sê dat God is onvoorwaardelik lief vir jou. En ek weet nie waar jy gaan nie, maar ek ervaar in my hart. Het jy geweet oor 22 dae dan draai die seisoen al? Ja, ja. Die 22ste van hierdie maand, dan gaan ons op pad somer toe. Dan kom ons beste. Ons is in die winter, ons het 'n bietjie kombersies en ons sit 'n bietjie by die kaggel en is 'n bietjie nie lekker buite nie. Ons sal deur hierdie winter kom. Hoeveel winters het jy al gehad? Ek het al 'n paar, miskien bietjie meer as jy. En elke winter het die Here ons deurgedra. En na die winter het die lente gekom en na die lente het die somer gekom. Dis God. Dis God. Hy gaan ons deurdra deur jou winter. Hy gaan ons deurdra deur hierdie lockdown. Nou goed. Daar is twee goed op my gedagte. Môre sit ek en dink om vir jou te sê, jy moet deurdruk. Ek wil vir jou sê, jy moet vasbyt. Ek wil vir jou sê, moenie dat jou omstandighede, hoe jy voel, weet jy hoe jy voel, kan jy baie keer vir jouself lieg. Baie keer ons emosies kan ons gryp en jy voel so sleg en jy soek 'n bietjie selfbejammering en jy voel net iemand moet net vir jou kom sê, dit sal alles sal okay wees. Ek wil vir jou kom sê, alles sal okay wees. Alles sal okay wees. Watch this. Jy gaan nog sterker word. Jy gaan nog boeke skryf van lockdown. Ek weet het, dit gaan gebeur. Nou goed, vanoggend sit ek en dink aan iemand wat voor die tyd moed verloor het. Daar's baie mense dat hulle deurbraak het gekom na die tyd. Ek dink myself aan iemand en ek gaan nie sy naam noem nie. Paar jaar gelede het ek gehoor van hierdie persoon wat in 'n ernstige aanklag by sy werk was. Hierdie persoon was verpletter. Hy het so reguit pad in sy lewe geloop. En daar's mense wat hom aangekla het. Ek was verbuister, ek kon nie glo nie. Ek was verstom, ek kon niks sê nie. Ek het net gehoor van hierdie stories. Jy weet, hoor is 'n verskriklike ding. Baie keer hoor mense goed van jou en dis nie eens die waarheid nie. En daai hoor wat hierdie ou beleef het, het hom so verteer dat hy uiteindelik sy eie lewe geneem het. Dit was verbuisterend. Net om uit te vind dat 2 dae na hy oorlede is, het die appel besef of besluit dat hy was onskuldig. Is dit nie 'n tragedie nie? Is dit nie 'n tragedie nie? Hulle het hom begrawe en die bevinding was, hy is onskuldig. Hy het geglo, hy is onskuldig. Die mense het nie geglo nie. Weet julle wat, mense kan ons verneder, mense kan ons verpletter. En daai ou het nie 'n dag langer gewag nie. As hy dalk net 'n dag langer gewag het, het hy die grootste oorwinning in sy lewe het hy gekry. Weet julle wat, daar wag vir ons 'n oorwinning. Ons oorwinning is klaar geskryf in hierdie boek. Jy sien, ons oorwinning is 2000 jaar gelede klaar behaal. Ons oorwinning is nie teen vlees en bloed nie. Jy fight nie daai ou by die werk nie. Jy fight nie teen dieen of teen jou skoonma of teen daai persoon nie. Daar's iemand agter daai persoon wat jy fight. Is dit nie so dat baie keer dan kom iemand na jou toe dan sê, "Hoorie, ek wil jou vergewe." Dan sê jy, "Waarvan praat jy?" En dan sê, "Man, lank gelede het jy dit vir my gesê." "Haai, ek weet nie eens daarvan nie." Ek wens ek kan 'n verduideliking vir jou demonstreer. Ek doen dit altyd op kampe. Sê nou maar ek vat hierdie pen of hierdie ding en ek hou dit teen iemand se rug. En dan vat ek by hierdie kamp en ek druk hierdie ding en oral sê ek loop bietjie weg van my af. Dan loop ek nou agter hierdie persoon aan en ek druk hierdie ding, ek hou dit teen sy rug. Tot op 'n stadium dan loop hy en dan stop ek en ek laat hierdie ding val. Wat beteken dit? Ek het dit teen hom gehou. So ek moes heeltyd die effort doen om agter hierdie persoon aan te loop. Hy het nie eens geweet ek hou dit teen hom nie. Wie wat tot ek besluit om te stop en dan val hierdie ding op die grond. En hy weet dit nie eens nie. Is dit nie tragies nie? Baie keer is daar mense, hulle weet nie eens ons hou goed teen hulle nie. Maar jy is die gevangene. Jy is die slaaf. Jy loop heeltyd agter hierdie ou aan. Wie wat, ek is so bly die Here hou niks teen ons nie. Ek is so bly, hy loop die hele tyd agter ons aan. Hey Dawie, ek hou hierdie ding teen jou nie. Nee, nee, nee. Dis hoekom Jesus in daai kruis gaan sterf het. Vir my en vir jou. So dat alles wat ek gedoen het,
wat ik doen en wat ik nog gaan doen. Voor eens, voor eeuwig, voor altijd, voor allemaal. Het in die kruis gesterf, voor alle zondes. Iemand dit het ek en jy morgen nog moet doen. En wat is oormorgen gaan doen? Hy klaar besluit, jy is goed genoeg. Hy klaar besluit, jy kwalificeer om sy kind te wees. Finish en klaar. Jesus gaan nie weer aarde toe kom, net speciaal om vir jou te sterven, om jou te bewys, hoor jy, ek het vir jou gesterf nie. Nou as een houtkruis, 2000 jaar geleden, is afgehandel. Ons praat nie weer daaroor nie. Ons moet het net gaan leef. Glo dit my vriendin, dit het my nogal lang gevat. Je weet, ek het elke week myself bekeer. O, Heere, vergewe my, ek bekeer myself, ek bely my sondes. Ja, dat is goed, ons moet eintlik elke dag dit doen. Maar een ding weet ek, en ek gaan vir jou gauw stukkie lees, ek moet dan bykie die woord uithaal vir jou vandag. Hoor gauw hierdie ene, Romeine. Romeine 8 vers 35, ek hoop jy het jou Bybel daar. Hy sê, wie sal ons dan skei van die liefde van Christus? Wie? Watter persoon kan ons nou skei? Verdrukking, of benauwdheid, of vervolging, of honger, of naaktheid, of gevaar, of swaard, en ek wil sommer beiding sê, en lockdown. Wie gaan ons nou skei van die liefde van die Here? Soos geskrywe is, om u ontwil word ons die hele dag gedood, ons is gereken as slagskape. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars, die hom wat ons lief gehad het. En dan vers 38, hoor hierdie, want ek is verseker, dat geen dood, geen of lewe, of engele, of owerhede, of magte, of teenwoordige, of toekomstige dinge, en dan gaan ek bysê, of lockdown, of hoogte, of diepte, of enige ander skepsel, ons sal kan skei van die liefde van die Here wat ons in Christus ons Here is nie. O, wat een statement. Luister, meneer, mevrou, jong mens, ek wil net vir jou sê, die Here het jou oneindig lief. Jou sonde het die vermoë dat God kan maak, dat hy vir jou minder lief kan wees nie. Sonde gaan nie hom beïnvloed nie. Ja, sonde is eintlik, jy steel van jouself. Dis eintlik wat sonde is. Jy breek jouself, man. Maar weet jy wat, moet nie jouself breek nie. Gee dit vir die Here, ons allemaal is sondige mense. Ons allemaal, die woord sê, ons allemaal het gesondig. So, ek ervaar hierdie level 3, gaan in. Ek ervaar, gaan net in met alles wat jy het, met die oopgemoed. Baie van ons, lockdown was dalk jou beste tyd in jou lewe. Dis die tyd wat jy 'n bietjie stok gevat het, weer in die woord gekom het, weer 'n bietjie balans gegee. Jy was so op jou eie journey. Ek dink ons gaan eendag daar in die hemel, gaan ons vir die Here vra, kom was daar lockdown? Dan gaan hy sê, jong, ek het bietjie my kinders by mekaar gemaak, ek het hulle bietjie by die woord gebring, ek het hulle bietjie laat besef, hulle is allemaal op hulle eie pad heen. Jou deurbraak is op pad, spreek het. Hoor mooi, spreek jou deurbraak. Begin dankie te sê vir dit wat jy nog nie het nie. Dis moeilik, dis geloof en aksie. Here, dankie Here vir my beste wat voorlê. Dankie Here dat goedheid is op pad na my toe. Dankie Here dat die deals gaan deurkom. Dankie Here dat elke dag van nou af, Here, sien ek is die beste dag van my lewe. Wees daai persoon. As hulle jou gaan sien na lockdown, gaan hulle jou vra, wat het met jou gebeur? Gaan jy die ou suurknol wees? Ja, hierdie lockdown. Nee. Dankie Here, lockdown het my lewe gered. Ek sien anders. I once was blind, but now I see. Ek bid so in my hart dat lockdown 'n totale nuwe aanhang in jou wen, 'n wending in jou lewe kan bring. En ek hoop ek kon jou help daarmee en ek hoop ek kan nog steeds jou help daarmee en ek gaan saam met jou op hierdie journey en ek sal vir jou bid. Elke dag bid ek vir jou. Ek ken nie almal van julle se name nie, maar ek sluit jou in by gebed. Kom ek bid vandag vir jou, dat jy sal besef, jou beste lê voor, dat jy nie sal moed opgee nie, dat jy sal vasbyt. Jy gaan nog 'n boek skryf oor lockdown, en ek sal daar voorin teken, jou beste lê voor. Jy gaan nie dat omstandighede of mense of situasies of 'n werk, man, daar is innovasie in jou, daar is kreativiteit in jou, daar is 'n goddelikheid in jou. Die Here wil het oopbreek vir jou, jy moet stil word, vra hom, hy gaan dit vir jou openbaar. Ek wil vir jou bid vandag. En daarby is, bid saam met my, Here, ek bid vandag vir iemand, wat miskien ook op 'n slegte plek is, wat ook gebroken is. Here, ek bid met my hele hart, dat hierdie lockdown, Here, begin sal wees, van 'n nuwe seisoen in die lewe. Ja, Here, Junie maand draai die jaar. Hy is op pad somer toe, Here. Ons beste kom. Die vrug van,
van die winter, Heere, sal kom. Dankie Heere, dat ons vandaag kan verklaren dat die Heere is nog steeds ons herder. Niks zal ons ontbreek nie. Al gaan ons deur die dal van doodskaduwee, ons sal nie onheil vrees nie, want die Heere is met ons. Dankie Heere, ek seën elke persoon, elke ou wat nou vandaag sit, Heere, dat hy weer die wiel het reeds gedraai. Ons glo dit Heere, ons vaar het Heere, ons vertrou dit in Jesus' naam. Mag jy geseend wees in alles wat jy doen, en wees daai positieve persoon, verander bykie jou kultuur, want jy sien, jy wil hier die wereld moet verander, maar as jy nie verander nie, gaan niks verander nie, hier kom die verandering, verander, en jy sal sien, wat met jou gaan gebeur. Tot de volgende keer.